En kan julle glo? Kom ons gesels episode 20. Ek kan eintlik nie dink dat 20 episodes so vinnig verbygevlieg het nie. Dit voel vir my al jare wat ons saam gesels en nie net eintlik nou die dag wat ons hiermee begin het nie. Baie welkom by hierdie episode. En vandag wil ek sommer 'n bietjie met julle gesels oor waar alles begin. Dat ons almal ergens moet begin met wat ook al ons besig is in ons lewe. Of dit nou is om eendag 'n Springbok rugby speler te word, of dit is om eendag 'n Protea cricketspeler of Protea netbalspeelster te word, maak nie saak nie, ergens moet jy begin. En vanmiddag toe moes ons, ewe vriendelik verplig, na die onder 8 cricket by 'n laerskool gaan kyk het, want my dogtertjie sweer hoog en laag sy moet haar skool ondersteun en dat dit nie vir 'n spesifieke seentjie is wat ons moes gaan kyk het nie. En nou terwyl ek toe nou die kannetjies op die veld dophou, toe dink ek, nou ja, dit is werklik waar 'n begin dalk van hulle drome ook. Onder 8 cricket, die span maak 82 lopies waarvan 64 extras was, maar speel die sal hulle speel. En so is dit maar net weer eens 'n bewys dat almal ergens moet begin. Nou, terwyl ek in die motor ry, hoor ek dat die bekende akteur Robert Redford op die ouderdom van 89 jaar oorlede is. Nou om te dink, 89 jaar, het my dogter tereg opgemerk, was dan werklik waar 'n vol lewe gewees. En as ek net dink aan twee spesifieke flieks wat ek nou van hom kan onthou, dan was dit The River Runs Through It en Up Close and Personal. En Up Close and Personal was in 1996 gewees. Op daardie stadium was ek in standaard 7, met ander woorde vandag se graad 9. So hy was pragtig en hierdie fliek het nou nogal gegaan oor hierdie verslaggewer wat oorlede is in die oorlog en hierdie hele romanse daaromtrent. En ek is nie eintlik vreeslik mal oor romanse nie, maar daardie fliek het my lekker laat huil. Maar selfs ou Robert moes ook op 'n stadium, 89 jaar terug, of kom ons sê 69 jaar terug, moes hy ook ergens begin as onbekende akteur. So ek kan maar net vir julle almal sê, ons begin almal ergens, maak nie saak waar in ons lewe is nie, begin ons altyd maar ergens weer van vooraf. So vasbyt en hou aan glo, want jy kan dit doen.